Is baie lekker vir my en Renée om saam met julle te wees. Die Here is besig om baie groot dinge in ons stad te doen. En ek wil net so vinnig in 'n inleiding sê, op die 18de September het ek die voorreg gehad om ons nuwe burgemeester te salf in sy ampt. En saam met hom was MMC's, dis nou Members of Mayoral Council, was saam met hom die dag daar in die boot, toe ons hom afgesonder het. En toe ons burgemeester die mikrofoon vat, toe begin hy te preek. Hoofstuk en vers uit die woord van die Here uit, wedergebore geesvervulde kind van die Here, wat regtig staan vir geregtigheid en waarheid. Is die Here nie vir ons wonderlik goed in hierdie stad? Na die diens het ek in die saal met hom gepraat en gevra of ek 'n 5-jaar plan aan hom kan voorlê, wat het toegelaat is op die 12de Oktober verlede jaar, waar ek 'n 5-jaar plan aan hom voorgelê het met 4 aspekte: moral regeneration of the city, infrastructure development of the city, community transformation projects and international investment. Nou, wat ek nou net bespreek het, is 14 miljard rand in terme van die IDP begroting van ons stad. Ek wil vandag 'n opening statement maak. As die begroting van die koninkryk nie gelykstaande of groter is as die IDP Integrated Development Plan begroting van die stad nie, is dit dalk nie die koninkryk. Ons het ergens in die koninkryk van die Here tevrede geraak om nie 'n stadsvisie te hê. So ek glo regtig dat vanaand die Here net iets in ons gees sal losmaak. En ek wil regtig jou vanaand challenge, sommer reg in die begin, om te sê, dink anders oor jou stad. Hier het 'n baie besondere ding gebeur. Die Here het vir my die genade gegee en die oop deure om met die stadsraad te onderhandel. Kan ek net gou eers sien, al die tieners, almal wat op skool is, kan julle gou opstaan. Almal wat op skool is. Kan ons vir ons jong mense lekker hande klap gee. Ons is mal oor julle. Julle is die toekoms van hierdie land. Baie lekker om julle hier te hê. Ons het die voorreg om op die 24ste Junie van hierdie jaar, dis oor 'n paar weke, 200 hoërskole se 30 studenteraadslede, dit gee vir ons 6000 jong mense, by CRC se kerk bymekaar te maak. Ons is die enigste auditorium groot genoeg wat 'n datum oop gehad het, om 6000 jong mense na Jesus toe te lei en hulle op 'n 5-jaar ontwikkelingsplan te sit, vir leierskapsontwikkeling en internasionale beurse en internship van maatskappye. Kan ons Here hande klap? Die begroting van die event het uitgewerk op R560.000 en 2 weke gelede het ons 'n maatskappy genader, hulle dit kontant betaal. Die busse om die kinders by die event te kry, vat 94 busse, dit het die stadsraad R600.000 gekos, hulle het dit betaal. That's awesome. Die saal waarin die event gehou word, kos R200.000. Hulle het my vanmiddag laat weet, hulle dra die koste, dis gratis. Ten einde hierdie event moontlik te maak, vertrou ons die Here op 1000 volunteers, wat volgende Saterdag, vir die wat nie by 'n kerkprogram betrokke geraak nie. Ek wil nie moeilikheid by Pastoor Wilson raak. As jy by 'n kerkprogram is, asseblief doen jou werk. Maar as jy 'n kansie het, en jy gaan nou net in die winkelsentrum rondloop, daar by Kolonnade en so, nee, moenie Kolonnade toe gaan nie. Kom Lewende Woord toe, by Pretoria Campus, dit gaan jou R100 kos vir 'n lekker ontbyt, en die stadsleierskap gaan jou daar ontvang. Van die burgemeester se kantoor af, die ekonomiese leiers van die stad is daar, die mense uit die sosiale strukture van ons stad is daar. Ons wil vir jou 'n nuwe stadsvisie gee van hoe lyk 'n stad onder die heerskappy van Jesus Christus. Met 1000 volunteers, kan ek sien wie van julle was in die weermag soos ek.
So 'n bietjie daar gaan kap, installeer en so aan, 'n bietjie grens toe gewees, en 202 bataljon en al die goeders. So, almal van julle is military veterans, nee, so die hele military veteran groep ruk op. Daar's 50 offisiere van ons stad wat hande vat met hierdie poging saam met die MMC vir Safety and Security. Dis die member of Mayoral Council, meneer Koesendorf, wat 'n kind van die Here is, geesvervuld is en in die ACDP is. So ek dank die Here net vir wat gebeur. Hier's 'n kort klip om net vir jou te sê wat gaan Saterdag gebeur. Dankie. Good day. What a wonderful opportunity in the city of Tshwane in these days to be able to reach 6,000 young people from 200 schools during a youth leadership development program over the next 5 years in our city. Now you have the opportunity to be part of a powerful process where we are calling on 1,000 volunteers and veterans to join us on the 3rd of June at Lewende Woord Pretoria in order for us between 8 o'clock and 11 o'clock to establish a program with our mayor and the speaker of our city in bringing in the whole process of youth leadership development of our city. Can you imagine if we can take 6,000 young people and tag them over the next 5 years in youth leadership development and bring them into corporate business as interns and lead them towards a leadership smart city that we are creating in igniting excellence for Tshwane. Please be there on the 3rd of June at Lewende Woord Pretoria at 8 o'clock. It's going to cost you 100 Rand for a breakfast where we join our forces together as volunteers. God bless you. Thank you so much. Goed, ek wil net dit onder die aandag bring dat almal wat by die volunteersdag is, ons gaan 200 mense uitkies wat deel van die volunteerspan is en u word dan genooi na die 24ste toe. Wat beteken jy gaan hierdie once of revival event beleef waar die evangelie uitgaan na 6,000 jong leiertjies toe met 'n altar call. Ek is so excited. Dit het nog nooit gebeur in die geskiedenis van Suid-Afrika waar so 'n event gehou is nie. So ek is regtig opgewonde dat dit in ons stad gebeur. En baie dankie aan almal wat Saterdag daar gaan wees. As jy jou naam opgee, beteken dit jy gaan in hierdie event wees. Ons nooi 12 ambassadeurs van lande uit. Die hele Mayoral Komitee is daar, ons het 400 VIP gaste, 6,000 jong mense, 200 skoolhoofde. Die hele Tshwane gaan fisies daar wees. Almal wat in leierskap is met 'n vlagseremonie en 'n klomp fantastiese goed. Louis Brits is ons producer van die dag wat net al die komponente vir ons probeer aan mekaar sit. Ek is besig om my man van sy rocker af te dryf met alles wat moet gebeur. So ek is so bly hy het ingekoop om vir ons die event te produce. Julle ken vir Louis Brits. So ons is baie opgewonde oor wat die Here gaan doen op daai dag. Ons vertrou ook dat Mosemani daar gaan wees om van Planet Shakers se John 2, die wat dit gesien het op die klip, om daai boodskap vir ons te bring. Powerful goed wat gaan gebeur. Hierdie klip wat ek nou wil wys, dan is ek klaar met die intro, gaan oor 'n event wat gebeur het in die stadsraad. Julle het van Madam Speaker hoor praat. Nou, die wat nie weet wie is die speaker nie, die speaker is die voorsitter van die stadsraad. Daai persoon bepaal elke vergadering in die stadsraad en naas die burgemeester is die speaker en die chief whip, die 3 dagbestuurslede van die stadsraad. So hierdie vrou wat nou net vir julle gebid het, is die ma van die stad. Sy is in beheer van die stad. En tydens hierdie klip wat ek nou vir julle gaan wys, het ons 'n byeenkoms bygewoon wat sy saamgeroep het. Sy het
ons ingeroep, my en 2 ander pastore, en vir ons gevra, kan ons nie 'n event reël om so 150 pastore by mekaar te bring binne in die stadsraad van Tshwane Pretoria. Is jy met my? Dis nou die stadsraad. En in die stadsraad se gebou, in 'n sitting, 'n amptelike sitting, het sy die members of Mayoral Council, saam met haar as Chief Whip, saam met die stadsraadslede, 150 pastore, 300 mense by mekaar, om vir 2,5 ure te worship en spiritual warfare te doen. Kom maar! Toe ons instap in daai saal, was die teenwoordigheid van die Here soos elektrisiteit, met 'n saksofoon en 'n keyboard, wat Sikelele Afrika, die geestelike deel van daai lied herhaal en sing. Mense staan in huil, hulle hande is in die lug, as besig om God te aanbid, in die stadsraad se stadsgebou, besig om die Here te aanbid. Een van die 18 gebede wat gebid is die gebed wat ek nou die klip vir julle gaan wys, wat die Here vir my gesê het om apostoliese gesag te neem oor die stad. Tydens hierdie byeenkoms is 'n kontrak opgeteken wat deur 'n prokureur opgestel is om die stad van Pretoria, Tshwane onder die heerskappy van Jesus Christus te bring. Dis in die notiele boek opgeneem van die staatsraad. Die tweede ding wat daar gebeur het, is dat ons die voorreg gehad het om 'n amptelike ooreenkoms te sluit met die stad Jerusalem en met die volk van Israel om 'n handelsooreenkoms en 'n godsdienstooreenkoms te bereik met Jerusalem en Pretoria, Tshwane. Die derde ding wat gebeur het, is dat ons het hande gevat in sirkels, swart en wit mense in sirkels in tale gebid en na God geroep. Ons het elke gees aangespreek, die gees van Mujaji, die gees van voorvader aanbidding, die gees van wanorde, die gees van rebellie, die gees van armoede. Elke gees is gebind relentlessly vir 2,5 uur. Dis in 'n stadsraadsvergadering. Fantastic. Broer en suster, dis in jou stad. Kyk gou hier nou. We love it. Holy Spirit, we thank you for the movements that is happening in our nation. Lord, that people from every race, from every nation is coming together under the Lordship of Christ. And Lord, across this nation in this week, people have prayed in their millions. And Lord, we unite in one unison of glory before the throne of God. And Lord, I thank you there will not be black and white anymore in this nation, but the blood-washed, spirit-filled children of God will rise up in our nation in the mighty name of Jesus. And the glory of God will be seen in our streets. And Lord, even over our governments. Lord, that there will be unity, but there will be oneness in the spirit, that people will come in one accord, not on behalf of a race, but the one race that is washed in the blood of Jesus. Lord, that our nation will be saved, that we will come under the lordship of our Lord Jesus Christ in this nation. Lord, today I'm also proclaiming the governance is upon your shoulders. And you shall be called in this house Wonderful Counselor, Mighty God, Prince of Peace. And of your rule there shall be no end. This house will be under the lordship of Christ. This house will be under the lordship of Christ. Lord, we pray for our speaker today, that she will be a mouthpiece of the Prince of Peace.
on your shoulders. And Lord, that this house will become a house of God. That this legislative house will become a place of worship. And a place where the fear of the Lord will be established. So Lord, today we call upon the apostolic anointing over the city. In the mighty name of Jesus. And Lord, that governance will come back to our streets. Order will come back to our streets. In the mighty name of Jesus, we proclaim this under the unction of your Holy Spirit. Amen. Wonderful. Praise God. Julle kan maar die presentation opsit, hoor, dankie. Ek praat vanaand met julle oor the portal to city transformation. Vanaand toe ons in die bidkamer was en ook hier op die kansel het pastoor gesê, is dit moontlik dat 'n stad onder die heerskappy van God kan kom? Dit is sopas genotuleer. Die vraag is, gaan jy dit toepas? Want jy het die mandaat. As 'n besluit deur die stadsraad geneem is, weet julle hoe belangrik is 'n kontrak in die geesteswêreld. Die kontrak is geteken deur 150 leraars van hierdie dorp. Kan jy dit toepas? As jy 'n verkeerspolisieman sien en hy stap in die straat en hy wys sy hand vir 'n 10 ton trok, dan moet daai trok stop. Want agter hom staan die gesag van 'n regering. Jy het nie net die autoriteit van 'n getekende kontrak van die stadsraad nie, maar jy het die autoriteit van die Here van die Here en die koning van die konings om jou stad vir God terug te vat. Vir ons jong mense sê, dis tyd om op te staan in jou autoriteit as kind van God. In enige stad is daar 3 golwe van verandering wat moet plaasvind ten einde stadstransformasie te veroorsaak. Die eerste een is intercessory prayer. As ons nie bid nie, het jy geen krag. 'n Kragtelose kerk is 'n kragtelose stad. As 'n speaker pastore laat verstom staan omdat sy in tale staan en God aanbid in 'n stadsraadsvergadering, wat is fout met ons? Here help ons. Ek skaam my dat ons so 'n kragtelose kerk het in hierdie stad, dat politici ons moet voorgaan in gebed. Mag die Here gee met hierdie Pinksterdienste wat voorlê, dat jy jou wapens begin opneem. Ons is die koninkryk van God. Ons is die geregtigheid van God in Jesus Christus. Ek het nou die voorreg gehad om in Oklahoma City te wees 'n paar weke gelede. Dit was die eerste gebedsbyeenkoms gewees wat die speaker gereël het in AGS Sunnyside, wat sy die kerkleiers bymekaar geroep het om te sê, kan julle asseblief vir die stad bid? Die speaker roep die pastore bymekaar om vir die stad te bid. Fantasties. Is dit nie awesome? Terwyl hulle daar bid, het ons by 'n internasionale konferensie op die skerm saam gebid en van al daai lande af ons gebede oorgedra met 'n klip wat die speaker gestuur het na die konferensie toe om te sê, sal die lande van die wêreld se kerke asseblief vir die hoofstad bid. Kan ons die Here hande klap? By daai konferensie terug het Dr. Benefield vir my gevra uit Oklahoma uit om die Suid-Afrikaanse leier te word van die internasionale gebedsinisiatief wat hulle Apostolic Prayer Network noem. Ons is nou deel van 178 lande van die wêreld waarvan ek nou die leier van Suid-Afrika is om vir hierdie stad te bid. 178 lande
bid vir Pretoria. Is jy met my? Wow. Ons moet begin ons vere regskik. Yes. Hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding. Kan jy hom voel in die gees? Hier kom 'n ding. Die tweede baie belangrike saak of golf wat God gebruik is prophetic proclamations. Profetiese aankondigings. As daar nie 'n profetiese stem is nie, aktiveer dit nie die geesteswêreld. That's right. Kan ek jou hande sien van die profete in die huis? Wie is profete van die Here hier? Waar is julle? Is die mense wat profeties is? Dankie, ek sien hande daar. God wil profete opwek om 'n stem te wees in hierdie stad. Alreeds is profetiese stemme uit in die parlement. Daar's profetiese stemme uit in Bloemfontein. Daar's profetiese stemme uit op elke koppie van hierdie stad. Is daar al geprofeteer en profetiese aksies gedoen. Amen. Dit is hoe God werk. En dan die derde golf is apostoliese proclamations. Want dis daai punt waar ons nou in beweeg. Maar as daar nie intercessory prayer was nie, as daar nie prophetic proclamations was nie, was nou ook nie apostolic foundations nie. Is jy met my? Ons kan niks doen in die apostoliese beweging oor die stad, tensy die eerste 2 golwe in plek is nie. Pinksterwagdienste lê voor die deur. Maak seker, jy's gevul met God se Heilige Gees, want sonder sy Gees kan ons niks doen nie. Ek wil vanaand praat oor hoe maak 'n stadspoort, die hemelse stadspoort, se poort oop oor 'n stad. Heaven's portal over the earth. Hoe bring jy die hemel aarde toe? Yeah. Hoe doen jy dit? En waar staan dit in die Bybel? Staan daar so iets in die Bybel? Of is dit sommer net ietsie wat ons uitgedink het wat oulik klink? Staan dit regtig in die Bybel? Nou ek weet nie of pastoor of jy die notas gelees het voor die tyd nie, maar jy het die presiese skrif aangehaal van wat Jesus gebid het in the Lord's Prayer. That's right. Thy kingdom come. Yes. Thy will be done as in heaven, so on earth. Yeah. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. So net soos wat dit in die hemel volmaak is, Here, bring dit af aarde toe, sodat ons in die volheid van God kan wandel. Johannes 10 vers 10. Hallelujah. Dat ons in die volheid van God kan wandel. Amen. Die hemelse poort tussen hemel en aarde word duidelik gemaak al in die paradys. Kan jy onthou dat daar was 'n paradys gewees waar Adam en Eva was en toe hulle die appel geëet en al die goeders? Ons weet nie dis 'n appel nie, was 'n vrug. Goed. So, en dan lees ons in die kinderbybel 'n prentjie van 2 engele wat so staan met swaarde en hulle sulke vlamme op. Het julle dit in die kinderbybel gesien? Groot fout. Want die Bybel sê nie dit was engele nie. Die woord van God sê dit was gerubs. En daai poort het nie gestaan op een plek nie. Dit was 2 dimensies wat afgesluit is. Want toe God gewandel het saam met Adam en Eva in die tuin van Eden, moes Michael, die engel van die troonbewaker van God, op sy staan, dat God kon deurstap in die paradys om saam met Adam en Eva te wandel. Want hy is die troonbewaker van God. Op die aardse dimensie, die 3de dimensie, is daar 'n ander gerub, sy naam is Gabriel, die aardsengel, wat die poort afsluit tussen hemel en aarde. Is jy met my? Die paradysfase het gelê tussen hemel en aarde. En daar het God met die mens gewandel, totdat Adam en Eva in sonde geval het, en die aardsengel moes die poort oopmaak, en God sê, uit eerste dimensie toe, jy gaan nou aarde toe. So kom ons kry die 3 dimensies reg. Die 3de dimensie
is die hemel. Ja. Die tweede dimensie is die paradys. Die eerste dimensie is die aarde. En Adam en Eva kom na die aarde toe van oorsaak en gevolg. So as jy nie saai nie, gaan jy nie maai nie, as jy nie dit doen nie, gaan jy nie dat kry nie, jy loop nie meer in wonders en tekens nie, want jy is uitgelewer aan wat? Oorsaak en gevolg. Ja. Die supernatural is weg, totdat die tweede Adam kom. Jesus Christus. Halleluja. En sy liggaam word die paradys. Sy liggaam word die poort tussen hemel en aarde. En die konduit maak oop tussen hemel en aarde. En Jesus bring hemel af aarde toe. En vandag loop ons in die volheid van God deur die kruisdood van Jesus Christus. Kan ons God 'n hande klap gee? Hierdie poort maak oop en skuif oor die geskiedenis. En ons sien Jakob se leer, Jacob's ladder. Ja. En daar lê Jakob op 'n klip en slaap. En terwyl hy op die klip slaap, gaan die hemele oop en engele klim op en neer en God verander Jakob se naam na Israel, prins met God, van bedrieger af na 'n prins met God. Sy destiny word verander. Wanneer God se gees van 'n mens se gees besit neem, verander jou destiny. Jy word 'n world changer. Jy word 'n shaker en mover in die koninkryk van God. God verwag meer van sy kerk. 'n derde keer skuif hierdie poort tussen hemel en aarde. En Elisa kom op die toneel nadat hy saam met Elia gewandel het. 2 Konings 2 vers 6 sê Elia sê, bly hier. Die Here het my geroep na die Jordaanrivier toe. En Elisa sê, ek sal u nie verlaat nie. Ja. Hier sit 'n pastoorspaar wat 'n mantel van God ontvang het. 50 profete volg vir Elia. Tot op 'n punt sê hy kon, ons gaan nie saam. Net tot hierso. Dis nog genoeg. Ek het nou ver genoeg beweeg. Hier die storie van hierdie pastoor wat so oor die wêreld beweeg en preek en goed doen. Daai ding is nie vir my. Ek kan nie hierdie ding is 'n bietjie rof. Yes, julle ouens vat nou baie van my tyd op. Is dit regtig jou tyd of is al die tyd God se tyd? Dalk moet ons eerder vir die Here vra, Here, is daar 'n bietjie tyd wat ek 'n bietjie kan asemhaal tussen? Ja. Want eintlik is al jou tyd God se. Eintlik is al jou resources God se, nie net jou tiende nie, maar alles. Is ek reg? Yes. Alles behoort aan die koning van die konings en die Here van die Here. Maar net een van die 50 profete seuns volg Elia. En hy stap saam met hom. Nou lees ons in vers 9b, en Elisa sê, gee my asseblief 'n dubbele porsie van die salwing wat op u lewe is. Wat het hier gebeur? Hierdie twee loop saam. En elke keer probeer Elia van Elisa ontslaa raak. Weet jy hoekom? Want om vir God te werk is nie goedkoop nie. Dit gaan jou lewe kos. Dit gaan jou lewe kos. Commitment in die koninkryk vat alles. Ja. Hierdie ding van 'n halfgebakte Christen bestaan nie. Jy kan nie 'n deeltydse Christen wees nie. Jy kan net 'n voltydse gesalfde van God wees. Elia staan met sy rug na Jerigo toe en hy stap deur die Jordaanrivier en hy slaan sy mantel op die water. En weet julle waar staan hy toe hy daai mantel slaan? Met sy rug na Jerigo toe op die ancient route of Joshua. En die Jordaanrivier maak oop oor die lyke en die strydwaans van Egipte waar die volk Israel deurgetrek het om Jerigo in besit te neem. Nou loop hulle terug woestyn toe. Toe hulle in die woestyn kom aan die ander kant, toe kom hulle by wat uit? Gilgal, die plek van besnydenis.
waar die volk van Israel besny is, voordat hulle in die beloofde land kon ingaan. Want God sê vir Elisa, jy sal nie 'n geopende hemel sien, voor jy met jou vlees gedeel het nie. En in daai woestyn, op die plek waar bloed moes vloei, is hierdie man in 'n poort tussen hemel en aarde. En terwyl daai vuurige waanperde kom, en dit vat vir Elia op hemel toe. En Elisa roep uit, 'n dubbele porsie van die salwing, my Heer. Gebeur daar iets baie besonders, wat ek nooit raak gelees het nie, en ek is nou 'n pastoor vir oor die 30 jaar. Vers 10. Elijah said, if you see me when I am taken from you, it shall be so for you. Beteken jy gaan die mantel kry. But if not, it shall not be so. So vat nou 'n uitveer af vir die heile oorteksversies uit. En lees wat daar staan. Elia sê vir Elisa, if you can see in the glory of God, you will receive the mantle of Jericho. Die double portion het te doen met 'n stad salwing. Want Elia se wonderwerke, toe hy by die weduwee gekom het, was daar genoeg kos vir 'n huis. Maar toe Elisa by 'n weduwee kom, moes hy al die vate bring van 'n stad, en daar was olie in elke vat wat in die hele stad was. Double portion. Die ene te doen met 'n gesin, die ander net te doen met 'n stad. Die oomblik toe daai mantel val uit die hemel, uit vuur uit, en dit val in die hande van Elisa, toe slaan hy weer op die water, en weer maak die water oop op Josua se pad, wat hulle ingemarseer het na die stad Jericho toe, wat oorgeloop het van mos en heuning. Onthou julle dit? Ja. Onthou julle die druiwetrosse was so groot, 2 manne moes daai trosse dra? Toe Elisa met daai mantel aankom by die stad, toe hardloop die stadsvaders na hom toe en sê, ons land, ons stad is siek. Ons het ons redemptive gift verloor. Weet julle dat hierdie stad se naam Philadelphia was? Die prophetic name van Pretoria Tswane is Philadelphia, die liefde van God tussen broers. Ons het ons liefde, ons eerste liefde verloor. En die Here se oproep nou oor die stad is, Wallace. Ek sien hoe God regeringsamptenare vat. Julle het dit self gesien. 'n burgemeester wat uit die woord van God uit die woord verkondig. 'n speaker wat in die gees in tale bid en mense oproep vir gebed. Ons is besig om in 'n nuwe dispensasie in te beweeg in hierdie stad waar die sound of God is going to be released over the city. Wonderful. Kan jy in jou gees hoor wat gaan gebeur as God se gees 6000 tieners tref? Yes. Can you hear the sound of God? En hierdie man van God loop na Jericho toe. En wat gebeur in Jericho? Vers 15. Die Jordaanrivier maak oop teenoor Jericho city en die double portion mantle for city taken is revealed. Jy sien die oomblik wanneer jy die mantel het van God se salwing in 'n oop hemel, het jy toegang tot stadstransformasie. Ek is so verstom oor gebedsgroepe. Ons bid vir Sunny se dorings. Ons bid vir Jannie se kopseer. Ons bid vir Tannie Koti se rugpyn. Ek dink ek moet nou stop.
Liewe Vader, kan ons bid vir die verandering van 'n stad? Kom aan! Is jou God groter as jou probleempies? Is ons God nie groot genoeg vir die ekonomie van 'n stad nie? Weet julle, terwyl die kerk in pragtige geboue sit, en terwyl ons besig is om kontant alles te bou wat ons moet bou, val 'n stad in die middel van die sirkel van al ons gemeentes in hierdie stad in duie met 2 biljoen rand skuld. Ek was by die Tshwane Church Leadership Forum nou die dag, en ek het vir die broers gesê, die 22 leiers wat daar was vir die 2 dae wat ons weggebreek het, ek kan nie sê dat die kerk in Pretoria apostolies is nie. Want 'n apostoliese kerk verander die ekonomie van 'n stad. Maar die conduits is oop oor die gemeentes, maar is nie oop oor die stad nie. Hier's geld vir kontant geboue, hier's geld vir wonderlike goed, maar hier's nie geld vir 'n stad nie. Ons kinders gaan verlore, ons vrouens word verkrag, ons dorp brand, en dis oké. Solank al die lidmate oké is. Wie staan in vir die stad? Come on. Elisa verstaan, die double portion anointing is nie om te profeteer nie. Die double portion anointing is vir city transformation. En hy stap na die stadsvaders toe en hy sê, vat hierdie sak sout en gooi dit in die water. En as ek die sout die water tref, sal God hierdie stad genees. Want die salwing lê nie in die sout nie. Die salwing lê in die God wat die genesing bring deur 'n profetiese aksie. Is jy die sout van die wêreld? Is jy die sout wat in hierdie stad genesing moet bring oor die waterbronne van hierdie stad om lewe te gee? Want lewende water sal uit ons binneste vloei om vrug voor te bring. Yes. Die kerk is die enigste antwoord vir die stad. As die kerk dit net weet. Iets erns het 'n kortsluiting gemaak. Toe Elisa in sy mandaat van sy mantel optree as profeet van die Here, verander die Here die redemptive gift van 'n stad en bring hom terug na sy oorspronklike Josua opdrag toe, en dit word weer 'n land wat oorloop van melk en honing. Die ekonomie van 'n stad word herstel deur een man. Kom ons lees verder. Vers 25, Elisha went to Samaria. Wat het Jesus gesê, wat is die groot opdrag? Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, Matteus 28 vers 19. En waar moet ons dit oral doen? Handelinge 1 vers 8. In Jerusalem. En in Samaria. Judea, Samaria, tot die uiterste van die aarde. Hierdie man verstaan, stad vir stad, vir stad, vir stad, verander die atmosfeer van 'n stad, sodat God se redemptive gift herstel word. Dis die double portion anointing. Ons gaan Pinkster in vir wat? Om in tale te praat. Of is dit om die gees van God te aktiveer oor ons stad? Yes. Ek wil jy moet mooi hoor vanaand, dis 'n groot roeping. Die poort tussen hemel en aarde maak weer oop oor Jerusalem. Gedurende die geboorte van Jesus. Hier kom engele en verskyn aan skaapwagters en die boodskap kom deur. Is jy met my? Jy weet mos die engele wat daar kom sing het
Vrede op aarde en die mense welbehae, hemel kom aarde toe, Jesus word gebore. Die volgende keer maak die poort oop, en Jesus by die kruis van Jesus Christus, daai voorhang sal skeur, en die heerlikheid van God word geopenbaar, aan mense soos ons, hemel en aarde is verenig. En dan skuif hy weer na die dag van Pinkster toe, en in die dag van Pinkster kom daar tonge van vuur. Nou nie net Elia wat hemel toe vaar met vuur en 'n mantel wat afkom, maar die mantel kom op 120 in die oppersaal. Vol van die Heilige Gees en waarheid en wonders en tekens en kragtige bedelinge van die Heilige Gees begin manifesteer. Wie is die poort tussen hemel en aarde? Jy is, ek is. Wie moet hemel aarde toe bring? Ek moet, jy moet. Want ons is die poort tussen hemel en aarde. En toe hierdie 120 in die oppersaal by mekaar kom, het daar 'n baie interessante ding gebeur. 3000 mense is in 'n stofsuier ingesluk in een dag binne in die koninkryk van die Here en is gedoop op een dag. Amen. Kan jy sien die effek van mense wat in derde dimensie salwing beweeg onder die mantel van die Heilige Gees? Wat was hierdie karaktereienskappe van hierdie kerk? Hulle was vol van die Heilige Gees en krag. Hulle was eendragtig by mekaar. Hulle het alles gemeenskaplik besit. Hulle het brood gebreek van huis tot huis. Hulle het gewandel in die vrees van die Here. Ons het daai enetjie bietjie verloor. Ons kan lekker kinderroep. Waar is die vrees vir die Here? Waar is ons sag vir God se woord? Toe hierdie saak gebeur, begin 'n stad 'n ander kultuur kry. Kingdom culture need to change in a city if it is apostolic. Mense wat steel nie meer nie. Mense wat roof nie meer nie. Die polisiestasies begin aanbiddingsdienste hou en die heerlikheid van God kom oor strate. Dis wat moet gebeur in hierdie stad. Die kerk moet opstaan. Ons tyd vir ons om ons heerskappy in Jesus naam op te neem. As politieke leiers nou al, die kerk moet voorgaan in gebed. Is die fout? Dis ons uur. Dis die tyd om in koninkryksgesag op te staan in hierdie stad. Handelinge 4 vers 32 tot 5:15 is daar 'n konferensie in Jerusalem. Ek wil hier nou mooi fokus. Miskien het jy nog nooit gehoor van die konferensie. Maar Petrus roep daai klomp by mekaar en sê, manne, vroue, kom, ons gaan konferensie hou. Gaan lees dit daar in Handelinge 4 vers 32. En hierdie gelowiges is eendragtig by mekaar. 3000 gelowiges het al tot bekering gekom. Maar elkeen is 'n portal van 'n derde dimensie na 'n eerste dimensie. Almal van hulle is in die eklesia, in die suiwerste vorm van kerk in die geskiedenis van die wêreld. Hulle beweeg nie in, die musiek was te hard, die musiek was te sag. Die ding was nie reg nie, daai ding was nie reg nie. Hulle is met die Here besig. Daar's nie tyd vir nonsens nie. Ons is met God se werk besig. En toe die heerlikheid van die Here in daai konferensie neerkom, toe spring 'n eerste dimensie ontmoeting, in 'n derde dimensie hemelse teenwoordigheid in, en die konferensie word in die hemel gehou. Want jy weet mos, daar's 'n drempel voor jy in die teenwoordigheid van God in beweeg. Daai drempel se naam is die vrees vir die Here. En die apostel sê, bring julle offergawes. As julle van julle grond wil verkoop dit, make a kingdom investments. Kom ons begin 'n stad gesond maak.
'n commonwealth of believers kom tot stand. Almal besit alles gemeenskaplik. Die voete van die apostels, vers 35, word die plek waar daar skenkings neergelê word. Jy sal sien daar op die bord, dis daai oranje stukkie daar in die goue sirkel. 'n trading floor van die Here se investment kom oor die stad, gelykstaande aan die IDP van die stad. Weet jy wat sê IDP van hierdie stad? Sê dit weer vir jou? 14 miljard. En daar is genoeg geld en resources dat nie een mens in nood is nie. Fenomenaal. Waar is die koninkryk? Hoofstuk 4 vers 34, kingdom investment word gemaak, en in 6 vers 3, appointment of deacons to look after business. Nee, pastoor, dit was die Dorcas en Sisters vereniging. Want hulle die toebroodjies gegee vir die tannies wat weduwees is. Liewe Jesus, help ons. Vat jou uitveer en vee die heilos om jou skrifverse uit asseblief. Hierdie was die trading floor of heaven vir 'n stadsekonomie se verandering. Dis hoekom die 7 diakens manne was vol van die Heilige Gees en wysheid. Jy het nie wysheid om vir 'n tannie 'n toebroodjie te gee nie. Hierdie mense was die stadsbestuur van die ekonomie, die tweede ekonomie, die koninkryks-ekonomie oor 'n stad. Die Here het vir my gesê, pastoor, hier kom 96 leiers in hierdie stad. 24 uit elke sektor. Jy hoef my nie te glo nie, jy sal dit sien. Die eerste sektor is die sektor van kerk en skool. Daar's reeds 400 gemeentes versamel daar. Ons bring nou 200 hoërskoolhoofde op daai platform. Die tweede siklus is 24 leiers wat bestaan uit die leiers van die stadsraad. Dis die burgemeester. Dit is die speaker. Dis die chief whip. Dis die 10 members of mayoral council. Dit is die strategiese leiers van die 7 regions van hierdie stad. Daai 24 leiers gaan onder die heerskappy van Jesus inkom in hierdie stad in 'n sentrale bestuur. Die volgende sektor, sektor 3, is die sektor van besigheid. Hier kom 12 foundational members van maatskappye en 12 major international corporates in hierdie stad, wat hierdie stad se ekonomie gaan verander. God het dit vir my gesê. Die laaste sektor is sektor 4, die sektor van gemeenskap, waar die pop-ups en die pens en die voenenanies en die groot companies wat op hierdie stadium honderde miljoene rande investeer in die armsorg van ons stad, gaan deur hierdie 3 sektore befonds word. Want die diakens het koninkryks investment gehad om daai mense te gaan bedien sonder geld. Wat 'n skande dat 'n maatskaplike diensorganisasie in die strate met blikkies moet staan en skud, omdat hulle vir God wil werk om armoede aan te spreek. Ons moet ons skaam. Maar ons dink so, omdat ons nie die ekonomie van die stad in ons hand het nie. Kan jy insien, as 96 van hierdie 4 quadransie se leiers by mekaar kom, het ons vir die eerste keer 'n city transformation forum van leiers. Dan bestuur ons die budget. Ek sal dit eendag verduidelik as jy my vra. Want die regering se beleid sê dat elke enkele rand wat spandeer word deur die regering, moet deur die taxpayers goedgekeur word.
Maar ons, as die kerk van die Here Jesus Christus, het nooit ons posisie ingeneem in die stadsbestuur. Die tyd het aangebreek, dat ons leierskap terugvat strate toe, en dat ons weer getel word as mense wat God vertrou. Redistribution of wealth, geld het teruggevloei, Ananias en Sapphira sterf, op daai poort, jy kan sien daar, klik net vir my een aan, daar is 'n rooi streepie, dis die vrees van die Here. Toe hulle deur die 3de dimensie gaan, het hierdie 2 mense gesê, ek het my hele 10de gebring. Ek het my hele bedrag vir die verkoop van die grond gebring. Weet jy hoekom was dit nie 'n eerste dimensie hier van die stad nie? Want as dit daar was julle almal dood. En ek ook. Want hoeveel keer het ons al vir die Here gesê, ek het nou my 10de gegee, nou hier so R100 uit vir brood. Dit was nie 'n eerste dimensie vergadering nie. Dit was 'n 3de dimensie vergadering. Daarom was die vrees van die Here die standaard van daai vergadering. Verstaan waarheen ons beweeg. As God jou wil vertrou met die ekonomie van 'n stad, beter jy suiwer wees. Want miljoene rande, pastoor, kom na die kerk toe, kom na die koninkryk toe. Miljoene rande in hierdie stad kom in gesamentlike bestuur tussen ons en die stadsraad. Ja. En die gemeenskapsstrukture in hierdie stad. Alreeds is 50 van die hoogste offisiere in hierdie stad in een organisasie saamgesmee om die veiligheid en sekuriteit van ons stad te verseker onder die heerskappy van Christus en onder die leierskap van 'n wedergebore geesgevulde member of Mayoral Council Kushendorf wat van die ACDP is. Is God nie groot nie? Kan ons nie die Here aanklap? Wonders en tekens. Wonders en tekens. Wonders en tekens. Genesings, kankers wat uitval, mense wat gesond word. Ek het in huis staan eendag, een van ons studente toe by RI bedien het vir 12 jaar, het ons baie kinders in ons huis gehad. En die dogter kom na ons huis en sê, pastoor, my ma lê breindood in die hospitaal, julle met jaag. Sy het 'n klomp pille gedrink en sy het in 'n doodloopstraat gaan stop, dat sy kan doodgaan, het hy eers 'n uur later gekry, sy is breindood. Ek en hy stap in by die hospitaal, dit lyk asof sy in 'n vliegtuigskip is van al die toeters en liggies en goetertjies wat hier omgaan, met goeters, elektrodes aan haar hart en goed. Ek praat met die suster, sy sê, ons hou haar kunsmatig aan die lewe, dat die dogter haar kan groei, dan gaan sy nou maar sterf. Want as die masjien afsit, dan haal sy ook nie meer asem nie, maar sy leef nie meer. Sy is klaar dood. Haar brein funksioneer nie, haar motoriese beweging is dood, haar linkerbrein is dood, haar regterbrein is dood, daar's niks meer wat werk. Nou wat doen jy nou in so 'n geval? Die eerste ding wat by my opgekom het, sê vir die broer, ag hoor die baie sterkte, ons het 'n begrafnislening tref. Die Here sê vir my, maar hierdie vrou het laasweek tot bekering gekom. Dis die Satan wat haar lewe wil steel. Daar is 'n tyd van wonders en tekens in die kerk van die Here Jesus Christus. You choose between life and death. Halleluja. Want as mense nie kan instaan nie, is jy die stem van die Here in daai situasie. Ek het nou begin in tale bid. Want hoe bestraf jy nou die dood? Jy kan dit net in die gees doen. Ons bid en bid en bid en bid. Die mense dink seker ons is mal. Ons loop op en af daar in die hospitaal gang, ons bid in tale, ons lê vir die vrou hande op gebeur en ek sê, na 1/2 uur toe loop ons. 2 ure later kom ons terug, daar is die bed opgemaak. Ek dink, o Vader, nou is ek in die moeilikheid. En ek het vir daai man gesê, jou vrou gaan leef. Nou is die vrou dood. Nou sê die suster hier, stap saam met my, maar as jy nou afloop daar in die hospitaal se gang, dan kom jy by die mortuary. Nou sien ek, ag Here, ek gaan nou deur daai deur loop. Dan lê die lijk daar. Wat gaan ek vir hierdie pa en die 4 dogters sê? Pastoor, my senuwees is klaar. Dan die Here, daai suster draai regs. Ons kom in die algemene saal.
Hier sit Isabel regop, gesels met haar vriendinne, eet kos en 'n keer niks. Ons dien nie 'n breindood God nie. Ons dien 'n God wat lewe gee. Kom op. Daar's lewe in hierdie stad. Daar's oorwinning vir hierdie stad. Daar is genesing vir hierdie stad. Want die kerk van die Here Jesus Christus is in hierdie stad. Kom op. Dis tyd dat die Here se werk moet begin opstaan en dat wonders en tekens in hierdie stad moet gebeur. Ek wil vanaand vir jou challenge. Kan ek sien wie sakemanne in hierdie plek? Wie besighede? Kan ek jou sien? Kom staan gou hier voor by my. As jy besigheid het, kom staan hier voor by my. Halleluja. Ek wil vanaand vir ons sakemense sê, sakemanne en vroue, luister vir my. As jy vanaand God se stem gaan hoor, gaan jy die heerlikheid van God oor jou besigheid sien. Ek deel met 'n fabriek. Die fabriek sê die stadsraad het my nie betaal nie. Is R234,000 wat hulle my skuld. Ek sê moenie worry nie. Want ek ken vir Ties die betaalmeester. Geef my jou invoice, ons sorteer dit uit. Hy sê, jy verstaan nie pastoor, dit is al 'n jaar wat ek die inkomste het. 12 ure later is R234,000 in sy rekening. God is in hierdie stad. Ek wil hier moet skep. Wie van julle doen regeringskontrakte of het probeer? Het enige iemand probeer? Nie so goed gegaan. Ek wil hier moet skep. Daar's 'n stadspoort wat geopen het in Pretoria Noord, waar ek glo God besig is om sakemanne op te hef, om nie net die gemeente te seën nie, maar om die hele Noordpoort te seën. Die Here het toerisme in die hand van die koninkryk gesit. Ons het die lisensiehouer gekry, pastoor, wat toerisme stimuleer. Jy was nog nooit 'n toerisme lisensie toegeken. Dis in die hande van die koninkryk. In die Noordpoort, Dino Kenwold Reservaat. Al hierdie wonderlike plekke van Cullinan Mine af dwarsdeur tot by Rodeplaatdam, daai hele belt is nou in die hande van die koninkryk. Ons het grond gaan annexeer waar ons die verlengstuk moet doen van die runway, van die vliegveld van Pretoria Noord, Wonderboom. Ja. Crossing, my maatskappy, het die alleen mandaat op haar grond om die vliegveld te verleng, dat internasionale vliegtuie hier kan land, om die ekonomie te stimuleer. Kom op! Die Here wil hê, ons moet begin sien, waar lê die Greenlands? Ons moet begin praat met die stads- en streeksbeplanners. Ons moet sê, hey, die koninkryk is hier! Ons vat ons boukontrakte terug. Ons vat ons infrastruktuurprojekte terug in die naam van Jesus. Die feit dat jy 'n wit velkleur het, maak jou nie 'n vloek nie. Dit maak jou 'n blessing, want God het jou in hierdie stad gesit om hierdie stad te genees. Ons is klaar met rassekleur. Come on. Die proklamasies in die stadsraad klaar gemaak. Daar's een kleur, die rooi bloed van Jesus. Dat ons saam vleg in 'n hegte een. Ek wil vir julle aanmoedig as sakelei. Ons gaan God vertrou vir 'n wonderwerk. Is jy met my? Ek wil jy met jou hande opsteek. Jesus. Want van hierdie dag af gaan God begin oor hierdie gemeente finansies losmaak, soos nog nooit in die verlede nie. God gaan oor hierdie stad 'n ekonomie laat losbreek. Waar's die olie? Het iemand vir ons olie? Hier is die olie. Pastoor, kom help my, dat ons mense salf. God wil hê, jy moet moed skep, my broer. Yes. Dis manne wat oor die 50 is soos ek. God sê jou tyd's nie verby nie. Jou heerlikheid het nou eers begin. In die naam van Jesus, salf hierdie broer. Here, maak sy sakke vol. Here, dat hy sal uitdeel. Dat hy sal uitdeel in Jesus naam. Dankie Here, ek dank U dat U my suster salf. Die krag van God kom oor haar besigheid in Jesus naam.
Here, dankie, nie met mate nie, maar met oorvloed. Here, dat hierdie maatskappy suksesvol wees. In Jesus naam, sukses oor hierdie besigheid. Sukses oor hierdie besigheid. In Jesus naam. En Joshua Caleb staan op, Here. In sy jare sal hy die heerlikheid van God sien. En sy gee my die bergland. Ek sal dit in besit neem. Dankie Here, U salf my broer. Dankie Vader vir die krag oor sy besigheid, dat U hom wysheid en insig gee. Dankie Here, my suster is gesalf en geseën in Jesus naam. Here, dankie vir oorvloed in Jesus naam. Dankie Here, dat hierdie man vol van wysheid sal wees. Here, ek sien syfers op syfers op syfers op syfers. Here, elke droom wat in hierdie man se hart is. Here, ek sien papiere wat in sy kas lê, want drome wat hy opgegee het, maar God sê, die uur het aangebreek. Dis jou tyd. Dis jou tyd. Neem in besit. Wat die Here vir jou beloof het, sal vervul word in hierdie tyd. Here, dankie dat hierdie man salf. Dankie vir wysheid en insig. Dankie vir kennis, praktiese kennis, toepassingsvermoë op probleme. Here, dankie dat U gee vir hom drome in die nag en gesigte om te verstaan. Here, dankie vir hierdie man dat U hom salf met die krag van die Here. Dankie Vader dat hierdie jong man salf, Here, met kreatiewe vermoë. Dankie Here. Dankie Vader vir die heerlikheid oor hierdie man. In Jesus naam. Dankie Here dat die krag oor hierdie man kom. In Jesus naam. In Jesus naam. Jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Van hierdie dag wat jy jou skouer van hierdie kerk dra, sê die Here, kom my salwing oor jou besigheid. Dankie Here. Dankie Here. Halleluja. Dis mense in die kerk. Jy sê, Here, ek het my drome aangepak. Jy sit met 'n kreatiewe droom. En jy weet, as daai ding hierdie stad slaan, verander dit destiny. Verstaan jy? Yes, kom. Jy weet. Thank you, Lord. Yes. You have a redemptive gift for a city. Come on, julle moet kom. Dankie. Thank you, Lord. Dankie. Come on. Jesus. Wil julle met julle hande opsteek. Here, ek dankie. Daai idees kom nie van 'n mens af nie. Dis God se idees. Laat dit so wees, Here. Laat dit so wees in Jesus naam. Dat die heerlikheid van God kom. In Jesus naam oor hierdie jong man, Here. Ek sien hom soos 'n Dawid. Laat die heerlikheid van God oor hom kom. In Jesus naam. Dankie, Here. Yes. Seën die gemeente. Jesus, dankie. Bless the church. Dankie, Here. Here, nou in die naam van Jesus. Verklaar ons oor Pretoria Noord. Heaven's portal. Here, oor die ekonomie van hierdie gebied. Verklaar ek dat die tonge wat uit was teen Pretoria Noord sal beskaam staan. Jesus naam. Hierdie is nie 'n arm area. Hierdie gaan 'n influx area wees van buitelandse kapitaal. En hierdie gebied bring ek international investments in Jesus. Ek bring geld in van Engeland, van Europa. Kom ons staan op jou voete. Kom stem saam met ons. Kom ons spring op jou voete. Sal toerisme en stroom na hierdie streek. In die naam van Jesus. Ek kom skep hierdie plek in die paradys. Here, ek dankie in die naam van Jesus. Ons lig jou hande. Kom aan, ons vat dit. Die heerlikheid van God oor hierdie stad. Heerlikheid van die Here. In die naam van Jesus. Wonders en tekens. Kragtige bedelinge van die Heilige Gees. Uitstorting van die Gees oor hierdie gemeente. Here, ek dankie dat hierdie huis 'n apostoliese huis sal wees. Here, ek dankie dat internasionale bediening na hierdie gemeente toe sal stroom. Ek dankie dat finansies deur hierdie gemeente vloei. As 'n konduit van die Here. Yes! Finansies
Here, ek dank U dat U dienstig en diensmaag salf. Ek dank U vir die apostoliese anointing. Ek dank U, Here, terwyl hulle optree, dat die stem van God deur hulle hoorbaar sal word in hierdie gebied. Dankie, Here. Hulle sal optree as gesandte van God. Ek dank U vir orde in die strate. Yes. Ek dank U vir genesing en Kom aan, stem saam. Dankie, Here. Ek dank U vir herstel, Here. In die naam van Jesus. In dwelmverslaafdes. Amen. En mense wat in nood verkeer sal helder lig sien. Yes. God se heerlikheid uit hierdie plek uit. In Jesus naam. Amen. Amen. As jy dit glo, prys die Here. Kom aan, gee die Here